Goeiedag en welkom by ons Sondagdiens. Net hier vanuit Volle Kerk Lewende Woord Gemeente in Parow. Ons is dankbaar dat jy ingeskakel is om saam met ons die woord van God te verken. En soos altyd vra ons vandag, wat sê die woord van God vir ons in hierdie dag? In 'n wêreld vol onsekerheid en onrus, vra mense reg oor die wêreld, wat gaan aan? Is ons regtig in die eindtye? En wat beteken dit vir my geloof en my toekoms? So, ek het opwindende nuus. My boek, Hoe om te navigeer deur die eindtyd, is nou landwyd beskikbaar by al die toonaangewende boekwinkels, soos Exclusive Books, Bargain Books, P&A, Wordsworth en vele meer. Met meer as 360 vrae en antwoorde bied hierdie boek Bybelse insig oor kwessies soos die konflik in die Midde-Ooste. Is dit profeties? Is die Israel van vandag dieselfde as die Israel van die Bybel? En watter eindtyd profeseë sien ons vandag reg voor ons oë afspeel? Gaan kry vandag jou kopie of vra jou boekwinkel om dit vir jou te bestel. Dit sal binne enkele dae op jou rak wees. En as jy Engels verkies, goeie nuus. Ons Engelse weergawe van die boek How to Navigate to the End Times is nou ook beskikbaar landwyd. En ons het ook 'n Engelse YouTube-program genaamd Did You Know op ons nuwe Engelse kanaal Raymond Lombard Teachings. Elke donderdag aand om 7:00 gesels ons daaroor Bybelse waarhede soos wat sê die skrif oor die eindtye, die Israel-Palestynse konflik en die geestelike betekenis van wêreldgebeure. So teken gerus in op ons Engelse kanaal Raymond Lombard Teachings en wees deel van hierdie kragtige reis deur die eindtyd profeseë. Maar nou, laat ons stil raak, ons harte oopmaak en ontvang die woord van God. Wees geseënd. Hartlik welkom hier by ons en as jy 'n besoeker is, meer as welkom. Dis 'n groot voorreg om jou vanmôre hier saam met ons te hê. En ek vertrou dat die Here jou sal seën in jou voorneme om vanmôre saam met ons hier in Parow by Volle Kerk Lewende Woord Gemeente te wees. Hartlik welkom. En ek weet vir baie van julle is dit ook spesiaal vandag, soos ons later sal sien. So van my kant af mag die Here se seën op jou rus. So ons is besig met 'n reeks in die Bybel uit Lukas uit. En as jy wil en jy wil jou Bybel oopmaak saam met my in Lukas 22 wil ek vir jou lees vers 54 tot en met vers 62. En hulle het Jesus hom gevangene geneem en weggelei en hom gebring in die huis van die hoofpriester. En Petrus het van ver af gevolg. En toe hulle 'n vuur in die middel van die binneplaas van die paleis gemaak en by mekaar gaan sit het Petrus onder hulle gesit. En 'n dienaar het hom daar by die vuur sien sit. En nadat sy hom vas aangekyk het, sê sy, hierdie man was ook saam met hom. Maar hy het hom verloon en gesê, vrou, ek ken hom nie. En kort daarna sien iemand anders hom en sê, jy is ook een van hulle. Maar Petrus sê, man, ek is nie. En na verloop van omtrent 1 uur, het ander een dit verseker en gesê, so waar, hierdie man was ook saam met hom, want hy is ook 'n Galileër. Maar Petrus antwoord, man, ek weet nie wat jy sê nie. En onmiddellik, terwyl hy nog praat, het die haan gekraai. En die Here het hom omgedraai en Petrus aangekyk. En Petrus het die woord van die Here onthou, wat hy vir hom gesê het. Voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En Petrus het buitekant toe gegaan en bitterlik geween. Here, U het vir ons bestem
op hierdie dag, hierdie woord. Ons wat vandag hier saam vergader, ons open ons ore en ons harte. En ons sê, spreek Here, die diensknegte en die diensmagte luister. Seën hierdie woord in Jesus naam. Amen. Ek moes baie dink oor wat sal ek as 'n titel gee, as 'n onderwerp vir so 'n gedeelte in die Bybel. En ek het na 'n lang tyd het ek finaal besluit en ek het dit geskryf, wanneer ek Jesus gefaal het. Wat dan? Wat dan? Want dis wat hier gebeur het. Wie het dit nou ooit verwag, dat sy geliefde apostel, die een wat gesê het, U is die Christus, dat hy hom gaan faal, hom gaan verloon. Petrus, hy het nie die Here se waarskuwing, sy liefdevolle waarskuwing, so ter harte geneem soos hy moes nie. Ek bedoel, 'n paar uur van tevore lees ons in Lukas 22, Jesus sê vir hom, Simon, Simon, vers 31, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif, maar ek het vir jou gebid, dat jou geloof nie moet ophou, en as jy eendag bekeerd is, moet jou broers versterk. En Petrus sê vir hom, wat? Hy sê, Here, ek is gereed om saam met U selfs in die gevangenis, en as dit nodig is, in die dood te gaan. Ek sal vir U tronk toe gaan, en as dit nodig is, sal ek vir U sterf. En Petrus sê vir hom, Jesus sê vir Petrus, voor die haan vannag kraai, gaan jy my 3 maal verloon, dat jy my nie ken nie. En dit is nogal aangrypend, dat Petrus, hy was ongeag sy ywer en sy toewyding vir Jesus, totaal onvoorbereid op Satan se aanval. Ken jy dit? Want jy dit nooit sien kom het nie. Jy was nie gewaarsku nie. So voel jy na wense nie. Jy word skielik net oorval. Jy het dit nooit bedoel, jy het dit nooit so beplan nie. En so in sy geval, ek bedoel, hier sê hy, ek sal dit nie doen nie, ek sal U nooit verloon nie. Ek bedoel, die eerste keer toe 'n meisie, ek praat van 'n meisie, 'n jong meisie, met hom praat, wat kan sy hom aandoen? Toe sê hy, vrou, ek ken nie daai man nie. Dis 'n verloning van die man wat jy gesê het, hy is die seun van God, is die Christus. En nou sê hy, ek ken hom nie. Dit gaan jou verstand te bowe. Hoe kan hy so iets doen? Maar wanneer jy na Matteus 26 toe gaan, onthou Lukas het met almal onderhoude gevoer en toe skryf hy sy evangelie. Dis wat hy vir ons sê. Maar Matteus was daar toe alles gebeur het. Hy was daar toe Jesus vir Petrus gesê het, voor die haan kraai gaan jy my verloon. Hy was daar in die tuin toe hy saam met die ander weggehardloop het. En Matteus sê wat eintlik deur Petrus gesê was. Hy het nie net gesê ek ken hom nie, maar hy het gesê in vers 72 van Matteus 26, met 'n eed, ek sweer ek ken hom nie. Mense, dis groot. Met 'n eed. En 'n bietjie later, toe dit weer gebeur, vers 74, dis in Matteus 26, het hy homself verwens, en toe sweer hy, ek ken nie die man nie. Hy het nie net gesê, ek ken hom nie, of ek weet nie wie hy nie. Hy het gesweer, daai man wat daar staan, ek weet nie wie hy nie, moenie my verbind met hom nie. Dis eintlik 'n verskriklike ding, en as 'n mens daaroor nadink, dan besef jy in jou hart, hoe is dit moontlik, dat die duiwel 'n mens so kan op 'n plek bring in jou lewe, waar jy tot in staat is om so iets te doen. En op hierdie oomblik, toe hy dit die 3de keer ontken, dat hy Jesus ken, toe kraai die haan die 2de keer. Die haan het nie 3 keer gekraai nie, 2 maal gekraai. 2 maal het die haan gekraai, maar hy het gekraai die 2de keer, nadat hy hom die 3de keer verloon het. En hierdie keer met 'n eed verloon het. En al wat Jesus gedoen het, hy wil nie Petrus uitverkoop nie.
Hy staan daar, hy word ondervra, die van sy disippels Johannes en Petrus sit daar ver weg by 'n vuurtjie in die binneplaas van die hoofpriester se paleis. En terwyl hulle daar sit, weet hy presies wat gebeur. En toe die haan die tweede keer kraai, toe weet Jesus wat het gebeur. En hy draai om en hy kyk reguit na Petrus toe. En sy oë brand op Petrus. Hy kyk na Petrus. Petrus, wat het jy gedoen? Hy sê nie 'n woord nie. Hy kyk net. Hy sê niks nie. Hy verkoop nie Petrus en sê vir hulle, hy is een van myne, dat hulle hom kan gevangene neem nie. Al wat dit Jesus gekos het, was een blik. Hy het omgedraai en reguit vir hom gekyk. Daai blik van Jesus het Petrus diep in sy hart gegryp, sonder 'n woord, want daar staan in vers 62, en Petrus het buitekant toe gegaan en bitterlik geween. En hy besef, wat het ek nou gedoen? Hoekom bars sy trane uit? Die druk van 'n meisie en van 'n mens wat hom in so 'n posisie geplaas het. Het jy al ooit in jou lewe op 'n plek gekom waar jy voel, maar ek faal die Here? Die ding wat ek doen, die ding wat ek sê, of dit wat ek mee besig is, ek faal die Here. Of wanneer jy tot jou sinne kom, dan dink jy, maar ek het die Here gefaal. Die gedagte kom by jou, ek moes die Here teleurgestel het. Ek is teleurgestel in myself, want die Bybel sê, hy het homself begin verwens. Ander woorde, hy's vies vir homself, en hy's eintlik besig om homself te verwens, om vir homself te sê, wat doen jy, waarmee is jy besig? Nou Jesus se woorde voor die insident, baie ingrypend, want Jesus sê vir hom, ek het vir jou gebid. Ek het geweet die dag gaan kom in jou lewe. Ek het geweet hierdie uur gaan kom. Maar ek het vir jou gebid. Nou ek wil vir jou iets sê, as jy dit nie weet nie, dan moet jy maar jou Bybel gaan oopmaak. Jy kan vir jouself gaan lees. Ek gaan nie vir jou lees nie, maar vir jou sê wat daar staan, vir jou sê waar dit staan. Maar daar staan in Hebreërs hoofstuk 7, dat ons het in die hemel 'n hoëpriester, Jesus Christus, wat vir elkeen van ons intree en bid. Het jy al ooit daaroor gedink dat Jesus vir jou kan bid? Want die Bybel sê, hy tree vir ons in. Het jy al ooit gedink dat Jesus vir jou by die Vader kan intree? Want die Bybel sê in 1 Johannes 2 dat ons het 'n voorspraak by die Vader. Iemand wat vir ons voorspraak doen. Hy tree in die bres vir my en jou. Hy weet ons is net mense. Hy weet ons is feilbaar. So in hierdie geval lees ek, hy tree vir ons in. Wel, hy sê vir Petrus in soveel woorde, ek het vir jou gebid. Dat dit wat oor jou gaan kom, dat jou geloof nie sal ophou nie, as jy eendag bekeerd is. Hy het nie bedoel, wanneer jy die dag tot bekering gekom het nie, Petrus. Petrus het lankal tot bekering gekom, daai dag op die water, by die see van Galilea, toe hy sê, Here, ek is nie waardig nie, gaan weg van my, ek is 'n sondige man. Daai dag het hy bekeer, en die Here sê van nou gaan jy vissers van mense wees. Bekeer in die teks van Lukas 22 vers 32 beteken, jy is op 'n verkeerde weg. Jy het nou 'n ander rigting ingeslaan. Jy is my kind, ek weet dit. Jy behoort aan my, ek weet dit. Maar die rigting wat jy nou inslaan, gaan vir jou moeilikheid gee. Dis 'n probleem. So Jesus sê, jy gaan nou in 'n ander rigting, nou bid ek vir jou Petrus, want wanneer jy 'n omdraaislag maak, dan moet jy maar jou broers gaan versterk. Want ek weet jy sal omdraai, maar die pad wat jy nou loop, is nie reg in my oë nie. Nou, hoekom sê ek dit? Want jy sien, Petrus is so vol van homself, daai oomblik in Jesus se smart, waar Jesus weet sy disippels gaan almal vlug, hulle gaan hom los,
Judas is nou net nie weg. Hy bring die priesters, en die owerpriesters, en hy bring die soldate, hulle gaan my nou gevangene neem, en my disippels verstaan nie waaroor dit gaan nie. Hulle kan nie sien wat ek vir hulle probeer sê nie. En Petrus is so vol van homself. Hy het hierdie vermetelde selfversekerheid. Hy is so gepreoccupeer met homself, dat hy sê, Here, al moet ek tronk toe gaan, gevangenis toe. En as dit nie gevangenis is nie, selfs die dood, ek is bereid om vir u te sterf. Is groot woorde, om dit vir die Here te sê. Ek bedoel, dit is sy hartsoortuiging. Ek sal vir die tronk toe gaan. En dan sê hy nog al in vers 33 van Lukas 22 vir die Here, ek is gereed. Let it happen. Make it happen. Hy sê, ek is gereed. Ek gee nie om wat hierdie ander doen nie, maar ek sê vir u, ek is gereed. Ek sal dit nou vir u doen. Ure later, toe vang hy dit aan. Groot woorde. Dit openbaar sy totale selfversekerdheid, want jy sien, dat hy was onder oortuiging, maak nie saak wat die lewe na my toe gooi nie, ek sal by Jesus staan. Die probleem is, wanneer jy so selfversekerd is, besef jy nie, jy het ook jou eie swakhede. En jy besef nie, dat as die Here jou nie die krag gee nie, dat jy sal hom verloon, jy sal hom faal. Dit is hartseer om te sê, maar ek gaan dit nou sê, al 11 het gevlug. Nie net Judas Iskariot wat hom verraai het, weg is nie, maar al 11, die Bybel sê, daar in die tuin, hulle het hom almal verlaat en gevlug. Almal weggehardloop. Al 11 wat in die tuin was. Maar 2, Petrus en Johannes, het van ver af gevolg die prosesie na die priester se paleis toe. Hulle wil kyk wat met Jesus gaan gebeur. Want Jesus het vir hulle gesê, julle moenie nou agter my aankom nie. As Petrus het sy ore oopgemaak het, toe Jesus het moenie agter my aankom nie, was hy nie by die vuur nie, en hy was nie in die paleis van die hoofpriester nie, dan het hy hom nie verloon nie. Jesus sê, julle kan my nie nou volg nie. Petrus sê, ek sal u volg. Ek gaan u volg. En ons almal weet, wat is die res van die verhaal. Ek meen, Petrus se loyaliteit aan Jesus, toe dit aan die toets onderwerp is, het dit miserabel misluk. Ons is almal bewus daarvan. Toegegee, dis maklik om een ding te sê, maar wat van as jy dit klaar gedoen het? Nou, dit gebeur dat goeie mense hulle geloof in Christus voel dit is besig om te faal, soos wat met Petrus gebeur het. My vraag is, sou hierdie insident Petrus se lewe ruïneer? Dis my vraag. En kom wat ek dadelik sê, daar is baie wat hulle lewens totaal geruïneer, gelowiges in die Ou Testament en in die Nuwe Testament, en vandag in die moderne lewe. Daar's baie wat geleef het voor Christus, daar's baie wat geleef het na Christus, daar's baie wat voor ons geleef het, daar's baie wat vandag lewe, wat hulle geloof ruïneer deur hulle eie optrede. Maar die Here herstel, maar nie almal nie. Vat vir Samson. Samson het sy geloof geruïneer deur die Nasiriërs belofte prys te gee. Sy hare is afgesny en sy oë is uitgesteek. En hy is 'n gevangene onder die Filistyne. Sy hare groei, die tyd gaan verby, die een sterk man van God is maar net 'n gewone mens, maar op 'n dag, toe roep hy tot God. Blind is sy oë, maar sy hart se oë kan sien. En hy roep tot God,
En hy vra die God van die hemel om hom een keer weer die krag te gee wat hy gehad het, wanneer die Gees op hom vaardig geword het, sodat hy hom kan wreek op al die Filistyne, wat so met hom spot, en met die God van Israel spot. En daar was 3000 mans en vrouens, vorste en vorstinne, op die huis se dak. En hy slaan sy arms om die 2 pilare, en hy stoot, en alles stort te mekaar, en die Bybel sê, hulle is almal dood. God het Samson gehoor aan die einde van sy lewe, en hy het hom herstel. Soveel so, as jy nou jou Bybel oopmaak, kan jy in Hebreërs 11 gaan lees, sy naam is onder die geloofshelde. Hy is 'n geloofsheld. Daar was 'n oomblik wat hy God gefaal het, maar hy is herstel. Jammer om te sê, ek kan dit nie sê van die eerste koning van Israel, Saul. Hy is nooit herstel nie. Dit het nie gebeur nie. Sy hart het net nooit teruggekeer na God toe nie. Dawid, hy droog gemaak, en hy is herstel. God het hom herstel. Dit wys vir ons, God kan mense herstel, en dat God vergewe. Soveel so dat Jesus selfs uit die geslagsregister van Dawid kom. Dink 'n bietjie daaroor. Maar hier's waar ek is. Kom ons praat oor Petrus, oor wat daar gebeur het. In Petrus se geval, al 12 het die Here geval, nie net Petrus nie, hulle het almal weggehardloop. Maar Petrus was die een wat Jesus verloon het van die 11, en nie die 11 nie. Hy was die een. Hy wat die grootste mond gehad het. Hy wat die grootste verklaringe oor Jesus ooit gemaak het van die apostels, deur in Matteus 16 te sê, U is die Christus, die Seun van die lewende God. Geen een kon dit ooit so sê soos voor hom nie. Toe sê Jesus, ek maak jou fondasie van my kerk. Jy is Petrus, en op hierdie rots sal ek my gemeente bou. En hy kry 'n wonderlike profesie by die Here. En nou het hy hom gefaal, nadat hy profesie gekry het. Hy het 'n profesie gekry. En toe faal hy die Here. Die Here het hom 'n woord gegee. Op jou sal ek my hele gemeente bou. So het ons 'n man, hy het 'n profesie. Die Here sê, op Petrus bou ek my kerk. Daar's 'n woord, direk uit Jesus se mond oor sy lewe gespreek, en het hom gefaal. Wat nou? Ek voel ek het die Here gefaal. Wat nou? In die Nuwe Testament, as ek verder gaan kyk, dan sien ek mense wat die Here ook gefaal het, soos 'n Demas. Deurdat hy het weggedraai van Paulus om gelos, hy het nooit weer teruggekom nie. Johannes Markus, hy het die Here gefaal in Handelinge 13 vers 13, maar in 2 Timoteus 4 vers 11 sien ons dat hy weer teruggekom. Hy is weer herstel. So daar is diegene wat die Here faal en wat weer herstel is. So ek het hierdie een groot vraag. Petrus, Petrus, wat het met jou en Jesus gebeur? Jy sien, daar's net een pad terug as jy die Here faal. En dit is bekering. Hy het gesê, wat hy nou weer gesê, as jy eendag bekeerd is, moet jy jou broers versterk. Jy sien, bekering is die enigste weg vir herstel. As jy, voel jy die Here gefaal, draai om van dit, bekeer jou daarvan, slaan 'n nuwe pad in. En die Here sal jou seën. Die Here sal met jou wees. Daar's 'n verandering, daar's 'n lewensomkeer. Want bekering maak die deur vir herstel oop. Want ek wil vir jou sê, Jesus het 'n baie spesiale afspraak belê met sy vriend Petrus. Want jy sien, toe hy daar bitterlik ween en hy storm daar uit, Petrus, van die binneplaas van die vuurherd weg. En hy sien nie meer vir Johannes nie, en hy sien nie meer die diensmeisie en die mense daar, en hy sien nie meer vir Jesus nie. Het Jesus geweet, wat het hy oor Petrus gespreek? Hy ken vir Petrus, en hy ken sy hart, en hy ken sy passie vir die Here, en hy weet hy het 'n hart vir hom, maar hy ken ook sy swakheid. Here ken jou swakheid.
Hy weet ek en jy is nie volmaakte mense nie. Hy weet ek en jy het swakhede. En die Here verstaan dit. En in sy geval het die Here in sy groote liefde iets gedoen wat seker vir ewig vir my 'n dankbaarheid in my hart gee. As ek aan Petrus en aan Jesus dink. In Johannes, in 1 Korintiërs 15 staan daar geskrywe, toe Jesus uit die dood uit opgestaan het. Ek weet nie of jy dit geweet het nie. Maar jy geweet, voordat Jesus daai aand, hy het mos Sondagmôre uit die dood uit opgestaan, right? Onthou jy dit? Ja? En waar het hy die aand vergader? By al sy disippels, onthou jy dit? In die bofortrek. Maar jy geweet, toe Jesus uit die dood uit opstaan, staan hier in 1 Korintiërs 15, hy is begrawe, hy is op die 3de dag opgewek, hy het aan Sefas verskyn, daarna aan die 12, aan die groep, word altyd genoem, net soos Israel, alles daar een kort, word altyd verwys na hulle as die 12, bedoelende die 12 apostels, die groep, wat uit die aand verskyn het. So hier is die ding, toe Jesus uit die dood uit opstaan, toe het hy eers verskyn aan Maria Magdalena, het sy vir almal gaan vertel, die Here het opgestaan, onthou julle dit, dit sien ons mos in Markus 16. Dan verder in Markus 16 verskyn die 2 Emmausgangers, maar wat ons nie geweet het nie, daai aand lees ons, verskyn hy met sy disippels, maar eers later, vind ons in die Bybel uit, toe Paulus skryf, Paulus het die openbaring gehad, ek weet nie of Petrus van vertel het nie, ek weet nie hoe hy dit geweet het nie, maar iemand moes dit aan Paulus vertel het, want Paulus sê, die dag toe Jesus uit die dood uit opgestaan het, en hy was nie daar nie, maar Petrus hulle was daar, toe sê hy, toe verskyn Jesus privaat en alleen met 'n privaat gesprek te hê met Petrus. Petrus, hy het sy eie private afspraak met Jesus gehad. Waarom het Jesus op die eerste dag, toe hy uit die dood uit opgestaan het, waarom het hy heel eerste aan Petrus verskyn, voor enige van die apostels? Ja, hy het aan Maria verskyn, hy het aan die Emmausgangers verskyn, maar wat die apostels betref, voordat hy aan die apostels verskyn het, het hy heel eerste aan Petrus verskyn, voordat hy aan die ander 10 verskyn het. Hoekom het hy dit gedoen? Ek sal jou sê, daar was 'n privaat gesprek. Daar was 'n oomblik waar Jesus en Petrus mekaar in die oë gekyk het en waar Petrus hom om diepe vergifnis gevra het vir wat hy gedoen het. Dis wat gebeur het. Waar Petrus met Jesus 'n privaat gesprek het. Waar die Bybel sê, want hoe sou Petrus anders die rots wees as Christus hom nie vergifnis geskenk het nie? Hoe sou hy die geleentheid kry om die leier van die kerk te word as hy nie met Jesus herstel is nie? So daar moes eers 'n baie privaat gesprek, daar staan, en dat hy aan Sefas Petrus verskyn het. 1 Korintiërs 15 vers 5. Heeltemal privaat, heeltemal apart, 'n privaat gesprek. En daai privaat gesprek het niks te doen met Johannes 21 nie. In Johannes 21, toe Jesus daarbo by die disippels in Galilea, vir die disippels vra, hierdie het gebeur in Jerusalem, maar toe hy daarbo in Galilea vir Petrus vra, het jy my lief, onthou julle die storie, dat hy 3 maal vra, het jy my lief, en elke keer sê van, pas my skaap op, laat my lammers wy. Daai gesprek het Jesus Petrus herstel in sy leierskap met die apostels. En hy het ook vir hom gesê op watter wyse hy sou sterf, eendag, hoe hy sou sterwe. So tussen Jesus se opstanding uit die dood en voordat hy sy disippels verskyn het, was daar 'n baie private gesprek. My vraag is, waarom? Ek sal jou sê hoekom. 1, want Jesus was besorg oor Petrus. Ek wil vandag vir jou sê, die Here is besorg oor jou. Hy gee om vir jou. Kan jy glo dat die man wat in die Bybel geskryf het, hy gee om vir julle, was Petrus? Ek kan dit gaan lees in 1 Petrus 5. Hy sê, werp jou bekommernis op hom, want hy gee om vir julle. Hy gee om. Hy gee om vir sy kinders. Jesus het werklik omgegee vir Petrus. Hy het hom geken. En daar kon Jesus in sy besorgdheid met hom handel en vir Petrus 'n geleentheid gee
waar hy om vergifnis kan vra. Maar wat vir my so mooi is om te dink dat Jesus vrylik, sonder om terug te hou, sonder om te verwyd, iemand wat sweer dat hy nie ken nie, wat sy mees geliefde apostel is, wat die hoof van al die apostels sou wees, dat Jesus vir Petrus vergewe het van harte geheel en al, sonder om enigiets teen hom te hou, soveel so, dat Petrus wel die hoof van die kerk geword het. Hy is toe die een wat die evangelie eerste verkondig het, Handelinge 2. Hy is toe die een wat die mense gaan bid het op my Heilige Gees in Handelinge 8. Hy is die een wat die eerste heiden met die prediking na Jesus toe gebring het. Petrus het die eerste heiden in Handelinge 10 na Jesus toe gebring. Petrus het die eerste preek onder die Jode gepreek na Jesus se kruisiging. Hy was in alles eerste, want hy is die hoof. Hy het gesê, op jou sal ek my gemeente bou. So alles wat gebeur het in die kerk, onder die heidene en onder die Jode, is as gevolg van Petrus. Hy sê eerste een wat gepreek het onder die heidene, hy sê eerste een wat gepreek het onder die Jode. En die res is geskiedenis. Dis wonderlik dat Jesus Petrus vergewe het. Sal dit nie wonderlik wees as jy vandag in jou lewe ervaar, dat die Here het my volkome, geheel en al vergewe. En hy wil my nie daaraan herinner nie. Hy wil nie hê jy moet dit aanhou onthou nie. Hy wil hê jy moet dit vergeet, jy moet dit begrawe, jy moet dit agter jou kry. Wel, dank God, as jy sukkel daarmee, partykeer sukkel iemand, dan sê hulle, kom sit daar by, sê hulle, pastoor, dit gebeur baie keer met my, dan sal iemand in privaat met my kom sit, en in konsultasie, of hulle kom vir berading, of sit daar in my kantoor en praat my, en sê vir my, ek kan myself nie vergewe vir wat ek aangevang het, en wat ek gedoen het. Dan, jy weet ons as mense so praat, dan sê ek maar, jy moet nou oor dit kom, jy moet nou regtig, as die Here sê, hy vergewe jou, en hy sê, en hy werp het in die diepte van die see, nou lees ek Amos, werp het in die diepte van die see, ek sê nou, los nou hierdie duikpak aantrek, en gaan haal die goed uit, kom ons los nou die duikpak storie, en die storkel, en die suurstofgas, jy gaan ons nou nie weer af van dit haal nie, is ons nou in die diepte van die see, los dit nou daar, en die persoon is like, ja, maar hoe kom ek nou regtig oor dit? Dus ek hoor, ek het vir jou goeie nuus. As jy nie dit kan regkom oor dit te kom nie, het ek vir jou 'n stukkie ander goeie nuus. En as gewoonlik dan, en wat is die goeie nuus? Dan sê ek vir hulle, Jesaja 65. Jesaja 65 sê ja, kom ek lees dit vir jou. Daar staan dan Jesaja 65. Die Here sê, as ek 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde geskep het, sal aan die vorige dinge nooit weer gedink word en dit sal nooit weer in die hart opkom nie. Jy sal alles vergeet wat jy op aarde aangevang het. Dit was die beste plek om te sê amen. Ek dog as dit ek wat moet sê amen. Dis die beste plek. Amen, dankie Here. Die Here gaan nie vir ewig teen jou hou nie, dit sal nie daar wees nie, dis weg. Kom oor, dit is verby. Here gee, die Here het Petrus so vergewe. Maar weet jy wat? Hierdie man se lewe het so verander. Die Here het hom so vergewe, né? Dat onthou jy wat hy ons gesê Johannes 21 dat hulle gaan kom, hulle gaan jou hande bind en jou bring waar jy nie wil wees nie. Bybel sê om aan te dui hoe hy eendag sou sterf. Wie wat het gebeur? Tradisie het dit in oorlewering. Hulle het Petrus gebind toe sy bediening klaar is. Wie wat doen hy? Toe hulle hom bring op die plek waar hulle hom kruisig. Toe sê hy nou. Julle kan my nie regop kruisig soos my Jesus nie. Ek is nie waardig soos hy. Kruisig my onderste bo. En toe het hulle hom onderste bo gekruisig. En so is Petrus dood. Hy het gesê, ek kan nie soos my Jesus hang nie. Kan jy glo, die man wat gesê het, ek ken hom nie. Ek sweer, ek ken hom nie. Hy het gesê, kruisig my soos hom, maar hierdie keer onderste bo. Wow. Dis so volkome. En wonderlik die vergifnis van die Here is. So terloops, voor ek vergeet, tussen ons. Toe het Petrus vir ons iets agtergelaat, behalwe dat die kerk op vir Christus gevestig is, en dat die Here sê, want hy gee vir die sleutels, dat jy sal die woord vaspen, het hy vir ons 2 briewe gelaat. So ek wil vir jou sê, miskien sal dit 'n goeie ding wees, as jy dalk hierdie week kan tyd maak, iewerste, waar jy sit onder 'n boom, of in jou studeerkamer, of privaat, of in jou kantoor, of by jou huis, of in jou kamer, of in jou sitkamer, of eetkamer, as jy miskien net iewerste hierdie week net bietjie aan tyd kry,
en jy gaan lees 1 en 2 Petrus, dit sal jou net 'n paar minute neem. Hy het vir ons 2 briewe geskryf. En die eerste brief se fokus is op die genade van God in tyd van verdrukking en vervolging. God sal ons genade gee. Hy het dit geskryf. En toe word hy ons te bo gekruisig. Hy het gestaan by sy woord. En hy waarsku ons juis teen die slie duiwel wat ons wil verlei. Hy het juis oor hom geskryf. Dit kan jy gaan lees in 1 Petrus. En hy het 'n tweede brief geskryf, as ek jou kan herinner, as jy dalk nie daarvan bewus is nie, ek glo jy weet. In die tweede brief wat hy geskryf het, fokus hy op valse leraars. Hy sê, hulle is werktuie van die Satan. Hy sê, hulle het leuns en valse leringe, en hulle wil dit in die gemeente versprei, hulle valsheid. Hy sê, oppas vir die mense wat met valse leringe kom. Maar vriende, is dit nie juist hierdie man, wat die Here gefaal het, wat gesê het, U is die Christus, U is die Seun van die geseënde God. En is dit nie hy, kan ek jou herinner, as jy dalk vergeet het, die man wat gesê het in Johannes 6, hierdie woorde, Here, na wie toe sal ons gaan, toe die mense wegdraai van Jesus, hulle sê nie, jou woord is te hard, ons wil nie langer na jou luister nie. Hulle draai om en gaan weg van Jesus af. Dit het gebeur in Johannes 6. En terwyl hulle weggaan, toe sê Jesus vir sy disippels, maar wat van julle? Wil julle nie op pad gaan nie? En Petrus draai om, hy sê, Here, U het die woorde van die ewige lewe. Na wie toe sal ons gaan? Hy weet. Miskien moet ek vir jou vra, is dit al tyd dat jy jou private gesprek met Jesus het? Net julle twee. As daar iets is wat jou pla, wat jy dit met hom gaan hanteer nie. As jy voel dat jy iewers te kort skiet, is dit nie miskien net tyd om op jou eie net na hom toe te gaan. Kom ons bid saam. Dierbare Here, as ek na U hart kyk, gaan dit my verstand te bowe, dat die een wat U so gefaal het, dat U hom so ruimhartig vergewe het. Dis vir ons 'n bewys, ons wat vandag hier sit. Dit is die bewys, as God my vergewe, is dit volkome. En niemand kan dit meer teen my hou nie. Niemand kan my meer daaraan herinner nie. Dit is verby. Dit is gewerp in die diepte van die see. As hier iemand sit en na my luister, en jy voel ek het die Here gefaal iewerste, dit is nie nodig om van die Here weg te hardloop nie. Kry jou afspraak met die Here. Maak 'n tyd met die Here. Vat jou woord, vat die Bybel. Gaan sit by hom, maak dit oop. En maak jou hart oop. Soos 'n Petrus van ouds. En miskien sal jy ook as jy opstaan van die gebed af, vir hom hierdie woorde sê soos Petrus. U weet alles. En u weet dat ek u liefhet. Petrus kon opstaan aan die einde van die gesprek van Johannes 21 en sê, Here, ek hoef niks vir die weg te steek nie. Ek wil nie roem nie. Ek weet, u weet alles. En u weet dat ek u liefhet. Kan jy vir die Here dit sê? U weet dat ek u liefhet. As jy met die Here gepraat het, vir hom sê soos Petrus, Here, Petrus het u gefaal, het hom vergewe. Ek voel ek het u ook al gefaal, Here.
sal U my ook vergewe soos U hom vergewe het. Want ek wil soos hy sê, U weet alles. En U weet, in my hart van harte, hier diep in my borskas, in my binneste, kan ek dit ronduit sê, want dit is die waarheid. U weet dat ek U liefhet. En U het die woorde van die ewige lewe. Na wie toe sal ons anders gaan? Na wie toe sal ons anders wend? Jesus, hoe wonderlike persoon is U, dat U so ruimhartig kan vergewe. Selfs die diepste seer. Seker moes dit seder in die hart gewees het. Nie die spyker deur U hand nie, maar die woorde oor Petrus se lippe, man, ek sweer, ek ken hom nie. Here, dit moes soos 'n spyker in U hart ingeslaan gewees het. Geen wonder, U het omgedraai en in die nagtelike ure direk na Petrus gekyk. Die pyn wat daai oomblik deur die hart moes gaan. My vriend, my geliefde apostel, saam met Johannes en Jakobus, een van my 3 mees vertrouelinge, wat die naaste aan my was, in my lewe op aarde, in my bediening. En hy sê, ek sweer, ek ken hom nie. Here, hoe seer moes dit daai oomblik gewees het, dat hy nie anders kan as om te draai nie. Here, as ons U seer gemaak het, vra ons vergewe ons sondes, waar ons gefaal het, vra ons vergewe ons swakhede, en help ons, Here, om soos Petrus op te staan en te sê, Jesus is die Here, hy is die Seun van die geseënde God, hy vergewe en hy herstel, en hy gee vir ons om. Help ons, Vader, in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê, Amen.